vers 9. As jy met jou mond Yeshua die Messia bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Sal jy geregtigheid voor God hê. Wanneer? As jy met jou mond Yeshua bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Vers 10. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Vers 11, want die skrif sê, elkeen wat in hom glo, sal nie beskaamd word nie. Ongelukkig is ons as Christene uitgelewer aan rituele. Een ritueel is iets wat jy met jou verstand kan doen. Jy lees die letter van die evangelie, en in jou verstand verklaar jy wat dit beteken, en jy dink iets uit om te doen. Nou, ons het nou hier gelees van geloof, gee jou geregtigheid. Nou kom ons kyk wat gebeur nou in my verstand, as ek het my verstand doen. Ek het nou hier so vir ons 3 rituele. Ek soek geregtigheid. Ek wil voor God kan staan. Die eerste een is die nagmaal. Yeshua sê, as jy my vlees nie eet nie, het jy geen deel aan my nie. Wat doen die Romeinse kerk? Hulle sê, goed, ek gee vir hierdie stukkie brood, en as die priester hom op jou tong neersit, dan word hy die vlees van Christus, en as jy hom eet, het jy deel aan Christus. Dit is letter. Dus eerstens is weer. Maar dit is letter, dit is iets wat ek kan verstaan my verstand. Dis nie wat hy gesê het. Hy het 'n baie groter bedoeling gehad, maar jy kan dit net in jou hart verstaan, nie in jou verstand nie. En daai eet van Yeshua beteken, ek moet sy woord eet. En dan word ek soos hy. So die nagmaal is die eerste ritueel, wat vir ons verander is, so dat ons siele nie gered kan word. Die tweede een is die doop. Bekeer jou, en laat jou doop, en sal die gawe van die Heilige Gees ontvang, en daardeur die ewige lewe. Wat doen ons? Dis in die letter, ons lees dit met my verstand, dis Afrikaans, ek kan dit verstaan, daar is 'n betekenis aan, en ek gaan doen dit in die letter, en die verstand. So nou doop ons babietjies, eerstens die Romeinse kerk het ons dit geleer, jy het 'n paar daar, dan doop jy hom, dan is hy heilig, dan is hy perfect, en dan gaan hy hemel toe. Dis die letter. Nou kom ons achter, dis nie die waarheid nie, nou gaan doen ons precies die selfde, nie, op 'n ander manier. Ons word ook gedoop, ons sien ook nie gedoop word, maar ek laat my doop in die letter, is 'n ritueel, as 'n volwassene. En die derde ene wat daarby ingesleep word, is wedergeboorte, die ritueel van die wedergeboorte. As jy met jou hart glo en met jou mond bely, het hy nou net gesê, sal jy gered word. Ons doen dit letter. Het jy dit al gehoor? Sê achter my aan, so en so en so, mooi so, nou is jy gered. Het is letter. Het is ongered. Jou siel is nog net so verlore. Dit moet gees word. Jy moet sien wat dit beteken. En jy moet dit recht doen. Met die rechte hart. Nie met die rechte verstand nie. Elkeen van ons siel is verlore. En voordat ons nie die wenstreep gegaan het nie, is ons nog nie veilig nie, as ek het nou so kan stel. Ons is weergebore. Ons het die ewige lewe, en jy kan het verloor. Maar die eerste ding is, as jy 'n ritueel gedoen het, en jy leef onder die illusie, ek is veilig. Maar jy is nie. Jy is nog so verloor as 'n klip. Want jy dit nog nie ontmoet nie. Want jy het hierdie dinge gedoen met jou lichaam en met jou verstand. En nou dink jy, jy is verlos.